Wat sal in jou lewensomstandighede verander as jy 30 dae nodig het om jou lewe te verbeter, daai eerste stappie te vat, né? Nou imagine gou-gou jy wil 'n nuwe skill aanleer of besigheid doen binne 30 dae, whatsoever, né? Wat noem hulle daai mense, daai coaches wat jy soos gaan coach vir 30 dae? Nou so 'n persoon, wat gaan so 'n persoon jou kos vir 30 dae? Ek het geen idee wat daai kostes gaan nie. Kom ons sê byvoorbeeld R2000. Ons vat 'n random som, né? Nou weet jy wat, in my community, in my eie aanlyn besigheid, kry ek hierdie volgende 30 dae 'n gratis coach wat my gaan help groei. En dit alles is gratis. Dit is die amazing deel, né? Right, jy betaal jou fooi om jou besigheid te begin, maar jou training, jou opleiding, alles is daarna gratis. Jy het geen maandelikse uitgawes nie. Jy het nie salarisse wat jy moet betaal nie. Ek bedoel, hoe amazing is dit? Jy vat 100% van die profijt. Ons is nou besig met 'n 30-day growth business plan strategy thingy-majingy. En weet julle wat, dit gaan amazing is. Ek is super opgewonde. En ek kan net nie oor hierdie idee kom dat ek nie daarvoor hoef te betaal nie. Ek kry al hierdie goed en ek hoef geen maandelikse uitgawes te hê nie. Nou as jy reg is om jou lewe te verander binne in 30 dae, daai eerste stappie te vat, jy's op die regte plek. Comment vir my 30 dag hieronder. Ek wys jou.